Die Here sal op die regte tyd, sonder die drums, sal die Here hom verhoog. Here, ek kan bid. Ek kan bid, Here. Here Jesus, ek het nog nooit so gou kerk gehou in my lewe nie. Nog nooit in my hele lewe nie. Wie homself verneder, sal die Here self verhoog. Ek kan bid, die Here, ek sien die blou hemel vanaand oor ons elkeen vanaand. Iemand sê op 'n video wat ek kyk gister, Halleluja. As die son nou net oor die sondaar en oor regverdige skyn, dan moet jy jou eie son gehad het wat net oor jou kan skyn. Maar laat die son oor ons almal skyn, sleg, goed, mooi, lelik, vet, maar enige iets. God is 'n aannemer van persone. Die Here is vanaand hier om mense radikaal te verander. Ek het een mandaat, net om die Here te dien. En die ander prentjie van die saak is, moenie vanaand dink ek is die prediker, ek is beter as wat u is nie. Net soos u jou voet stamp, kan ek my voet ook stamp. Ek is gemaak om foute te maak, maar een oorwinning wat ek het, die Here het my in die hande gekry voordat die duiwel my dood kan gemaak het. Die Here het my in die hande gekry voordat die duiwel my kan vernietig het. En vanaand eer ek die Here. Die Here is vanaand hier. Wat hy vir my gedoen het, wat hy vir ons evangelis gedoen het, elkeen wat die Here dien, wat hier staan, kan die Here vanaand vir u ook doen, wat hom nie ken nie. As u met my, ek glo nog aan 'n kerk wat glo aan getuienisse van 'n ware getuie red 'n lewe. En ek wil op hierdie geleentheid vanaand vra, as enige een is wat vanaand voel ek wil my hart vir die Here gee, waar jy staan, dan steek jy net jou hand op. Waar jy staan, as jou hart vir die Here wil gee, dan steek net jou hand op. Dan staan u. Hou net jou hand daarso of jy kan vorentoe kom na my toe as jou hart vir die Here wil gee. Hier is 'n geleentheid vanaand vir mense om hulle lewe te verander. Die ander punt is, moenie omdat hier iemand is wat u nou miskien ken, wie u was en wat u doen, wat jou lewe ken, of voel jy ek gaan net hier staan nie. As hoe kan die duiwel wat hy wil hê jy moet 'n oorwinning kry. Maar vanaand is die Here hier om jou lewe te verander, as jy met my. Ek is vanaand hier met een mandaat om van mense te bewus te maak dat die Here het nog nooit verander nie. Hy bly dieselfde. Hy het nog nooit van sy troon af weggeskuif nie. As daar iemand wat vanaand dit bedoel om 'n hart of sy hart vir die Here te gee, Oh, Jesus. daar is 'n geleentheid. There's opportunity tonight. Die wat nie gelowig is, kom staan gou vir my hier voor. As jy nie Come to bekeer is, Jesus. kom staan gou vir my hier voor. Moenie worry nie. Ek gaan jou nie force om te bekeer. Jy staan net hier voor my. U wat nou nie bekeer Kom is na nie. die Here toe. Dan die gelowiges staan net so weer so aan die agterkant. U wat nie bekeer is, kom staan gou hier so. Van bo. Lei my, lei my. Lei. Ek wil hier aanstaan na agter die mense. Net die sterke hand. Oh, ek Here, ek is Agter die toe. mense staan. Maar agter die mense staan. Swak, maar U is magtig. Yes. Lei Oh, my met wat die hand van die Here in jou lewe nodig het. As mense jou verneder en u staan vandag ook hier, laat die Here jou moet verhoog. Daar's baie dinge wat die Here moet kan doen om jou op te lig. Korobosa. Finansieel, om 'n werk te kry, Yes, om 'n Lord. blyplek van jou eie te hê. Almal aan die goede. Lord. Die Here is vanaand hier Yes, om jou te Lord. verhoog, as jy met my. Jesus. En as jy my glo, dan steek jy net die hand saam met my op. Halleluja. Laat ons net 'n gebed doen vir u wat hier staan.